Jesus, Vader, Vader, Vader. Baie dankie, Here Jesus. Here, laat ons vanoggend in U wil kan wees. Here, in die Gees van God saam met ons is, Here. O Here, so in aanbidding, Here, so om U naam groot te maak, ons arms omhoog te hou, Here, om te sê, Lord, we just want to worship you, worship you, worship you. Because you are the King of Kings, the Lord of Lords, and your name is Jesus, Jesus, Jesus. Without you, Lord, we are nothing, nothing, nothing. Here, seën vandag se woord, seën elkeen wat kyk, seën elkeen wat luister, seën elke boetie en sussie wat bereid is om die tyd uit te koop om saam met my om die tafel te sit, Here, en meer van die woord te ontvang en te verdiep in die woord, Here. Seën ons vandag asseblief, Koning Jesus. Ek bid dit in Jesus naam. Môre, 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 my boetie, my sussie, julle lekker geslaapies, soete drome gehad. Prys die Here, prys die Here. Ek wil jou 'n bietjie iets vra vandag. Soek jy werklik volkomme berusting of gemoedsrus? Soek jy werklik volkomme gemoedsrus? En wanneer jy dit soek, wil die antwoord vir jou wees: aanbid Koning Jesus. Halleluja. Maar kom ek en jy kyk gou wat sê Micha 7 vir my en jou. Micha 7 vers 4 sê, maar ek sal uitsien na die Here. Hoor gou hierso. Onthou, jy wil nou volkomme gemoedsrus hê. Nou Micha sê, om volkomme gemoedsrus te kry, moet jy uitsien na die Here. Ek wil wag op die Here van my heil. My God sal my hoor. Jy is volkome, jy weet wat die Here gaan doen. Jy weet dat Koning Jesus na jou luister, want hy luister wanneer ons praat. Hy luister na elke woord, hy luister na elke gebed, hy luister na elke gesang. En ek wil vandag vir jou sê, Micha skryf vir ons, hy sê, maar ek sal uitsien na die Here. So ek wil vandag vir jou vra, as jy volkomme gemoedsrus wil hê, sien jy uit na Koning Jesus? Sien jy uit na hom? Hy sê, ek wil wag op die God van my heil. Wag jy op Koning Jesus? Of het jy jou eie denke, het jy jou eie antwoorde, of wag jy vir Koning Jesus? Dis 'n vraag wat ek en jy moet vra. So wat sal jy sê, doen jy? En hy eindig met hierdie teks, hy sê, my God sal my hoor. Hoor net daarso, my God sal my hoor. Hy dink nie sy God gaan hom hoor nie. Hy wonder nie of sy God hom gehoor nie. Hy sê, my God sal my hoor. Halleluja, man. Prys die Here. Dink, kyk, opgewondenheid in jou, raak opgewonde vir Koning Jesus. Dan sê hy vir hom, Here, dankie dat U my gaan hoor. Dankie dat ek op U kan wag, Here. Dankie, Here, dat U my God is op wie ek kan vertrou. Maar wie wat, hoor wat sê 1 Korintiërs 2 vers 4. Hy sê, en ek wil hierdie vir jou sê, as jy God aanbid, gaan jy hierdie gemoedsrus kry wat in Micha staan. Hy sê, en my rede vir my prediking was nie om oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar die betoning van die Gees en krag. Wanneer jy daar na die bidkamer is, wanneer jy daar in gebed is, kom die krag van die Heilige Gees na vore. Dis hierdie Gees van God wat na vore kom, wat in kragwerking na jou toe kom. So my boetie, my sis, ek wil vandag vir jou iets vertel. Wanneer jy in daai volkomme gemoedsrus van Koning Jesus het, soos wat Micha sê, begin te bid. Begin te bid, maak soos wat 1 Korintiërs 2:4. Hy sê, en my rede vir prediking was nie vir oorredende woorde nie, nee, en menslike wysheid nie. Dit gaan nie oor dit nie. Dit gaan oor die krag van die Gees van God wat daar oor jou kom. Halleluja. En wanneer die krag van die Gees van God oor jou kom, wil ek vandag vir jou sê, hoor my woord, as dit oor jou kom, sal jy die volkomme gerusheid hê. Ons kan weer gaan na Micha toe, as wat hy sê. Hy sê, maar ek sal uitsien. Wanneer daardie krag van koning Jesus oor jou kom, wil ek vandag vir jou sê, my boetie, my sussie, gaan jy uitsien na koning Jesus. Jy gaan uitsien na die Here. Jy gaan uitsien na hom om meer en meer te ontvang van hom. En hy sê verder, hy sê, en ek verwag op my God. Hy het gewag, iets wat ek en jy nie het nie, want ons is ongeduldig. Ons wil dit nou hê, ons wil dit ons eie way hê, ons wil dit op ons maniere hê, maar God sê, wag op my tyd. Och, ons hou nie, ons sê baie keer, Here Jesus, jou tyd stink. Maar onthou julle die liedjie wat sê, 4 days late, always on time? Onthou julle vir Lazarus wat al gestink het? En Jesus het gesê, Lazarus, kom uit. Dis wat die Here doen. Hy wil hê ek en jy moet wag vir hom. Is ek en jy bereid om te wag? Om hy volkome gemoedsrus te kry? Is ek en jy bereid om te wag? Soos wat hy sê vir my, my God sal my hoor. Hy wonder nie, hy weet dit. Weet ek en jy dit? Here, baie, baie dankie vir hierdie awesome woord. Here, dit is maar net awesome hoe U die woord vir ons gee elke dag soos wat ons dit nodig het, Here. Ag Here, U het al elke gebed vanoggend gehoor wat gebid is, Here. U het al gehoor van elke klagte, elke probleem, Here. U het al gehoor van alles wat aangaan, Here. Here, U het al gehoor hoe ons bid, Here, vanoggend en ons vra, Here, tree in, koning Jesus. Maar ek wil soos Micha sê, ek weet my God het my gehoor. Want ek wag op my God en ek weet my God gaan my antwoord, Here. Daarom wil ek U vra, Here, dat elkeen wat luister, elkeen wat kyk, wag op U, Here. Laat U vir hulle kan antwoord op dit wat hulle kwel, dit wat hulle wil sê, dit wat hulle sê, op my God sal ek wag, soos wat Micha sê. Hy sê, Here, och Here, en ek kon sê, ja, ek wil nie prediking gee van mense, wysheid en goed, die Here, slim woorde nie, maar ek wil wag op die krag van die Heilige Gees. Dankie daarvoor, koning Jesus. Here, seën elkeen, koning Jesus. Seën ons deur hierdie dag. Lei U ons, Abba Vader. Here, ek bid dit vandag in die almagtige naam van koning Jesus, die naam bo alle name, Jesus Christus. Amen en amen en amen. My boetie en my sussie, net een dingetjie. Wag op koning Jesus. Glo dat hy jou hoor. Moenie wonder nie, want hy hoor jou wel. Ek lief julle baie.